Voertuie wat ons help. Vloot. Die SAS Amatola beskerm ons see en help om ons land veilig te hou. Hierdie skepe beskerm die land en die see. Die Umalusi help om groot skepe in die hawe in te sleep en hulle veilig te hou. Die Umalusi is 'n sleepboot. Die SAS Mbeki patrolleboot patrolleer die water om te help om dit veilig te hou. Die SAS Drakensberg ondersteuningsskip ondersteun ander skepe deur voorrade, brandstowwe en toerusting te bring. Die SAS Mandela is 'n duikboot. Dit duik onder die water om in die see in die geheim te beskerm en ons land veilig te hou. Die SAS Amanzi is 'n reddingsboot. Die reddingsboot is vinnig en sterk en dit red mense in die nood en hou hulle veilig. Die AW109 Power helikopter werk saam met die vloot om oor die see te soek, te help en lewens te red. Simonstad se vlootbasis hou elke jaar 'n vlootfees. Dit word gevier in die maand van Vryheidsdag en dit word Vryheidsmaand genoem. Dit is gewoonlik in Maart of in April. Kom sien, kom ervaar en kom onthou. Kom ontdek die geskiedenis van die vloot by die Suid-Afrikaanse Vlootmuseum in Simonstad. Kom besoek die pikkewyne by Bulderstrand in Simonstad. Dankie dat jy saamgekom het om na al die vloot se skepe te kyk. Totsiens!